Wat een wonderlijke voorrecht, Heere. Om in die morgen te weten dat U eeuwig ons God is, altijd zal wees, altijd met ons zal wees, Heere. Ons dank U, Heere, dat U voor ons gesê het, as ons U van harte aanroep, dan zal U antwoord, soos dit U alleen het kan doen. Die barrière, ons bid vanmorgen voor ons mensen en ons gemeente wat ziek is. Dat is verschillende mensen, Heere, wat U ontzettend baie nodig het, Heere. Ons roep U ingrijpen in elkeen se leven, een volmaakte genezing. Heere, daar is ander uitdagings wat ons mensen beleef. Ons bid vir Billy en Tessa se mama, Heere, wat baie siek is, wat daar by Eden is. Roep U naam oor haar uit, Heere. Die naam van Jezus spreek ons leven vir haar, Heere. Ons bid vir Leon, Heere, wat ook deur 'n baie moeilike tyd gaan. Ons roep U genesing ook oor hom uit, Heere. En Heere, so is daar andere wat ek nie nou kan onthou nie. Ons roep U naam uit en ons vra dat U sal antwoord. So bid ons ook, Heere, vir Dr. Lucas en Connie van Lofdal, wat siek is van COVID, Heere. Heere, bid vir Kaar, vir Connie, wat in die hospitaal is, doen vir haar U wonderwerk. Versterk vir hom by die huis, Heere, wil U ook vir hom bemagtig. Bid vir hulle kinders wat daar saam met hulle woon. So bid ons vir elke een, Heere, wie ons ken. Maar ons bid vir Suid-Afrika, dat U ook die almag sal demonstreer, openbaar in hierdie land van ons. Daar is talle mense, Heere, wat vastgevang is, in hierdie COVID, Heere, wat skade gelei het, wat besighede moet toemaak. Heere, ons bid dat U ook daar sal onderneem. Ons bid vir 'n regering van waarheid en integriteit, Heere. Vir 'n ingrype van God in hierdie land soos nog nooit tevore nie. Ons vra dit in U wonderheerlike naam. So, Heere, wil ons net voor U staan en bid dat U Uself in ons land sal openbaar. Heere, ons pleit die bloed oor ons mense vir wie ons lief het, Heere. Wil U met hulle gaan, beskerm, genees en optel. En Heere, ons sal nie vergeet om U te eer daarvoor nie. Ons loof U, Heere, dat ons U kan vertrou vir U almag in ons lewens en ook in ons geliefdes se lewens. Ons sê dankie daarvoor, Heere. Amen. Loof Heere, kan U sit plek neem. Prys sy wonderlike naam. Wat 'n wonderlike voorreg om hier saam te wees. Ons gaan saam lees uit Handelinge hoofstuk 2. Handelinge hoofstuk 2, 'n gedeelte wat baie bekend is, maar ek wil graag hê dat ons daarna kyk en kyk wat wil die Here vir ons sê vanuit hierdie woord. Handelinge hoofstuk 2 vanaf vers 1 sê: "En toe die dag van die Pinksterfees aangebreek het, was hulle almal eendragtig by mekaar." En daar kom skielik uit die hemel 'n geluid soos van 'n geweldige rukwind en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Toe is deur hulle tonge gesien soos van vuur wat hulle self verdeel en op elkeen van hulle gaan sit. En hulle is almal vervul met die Heilige Gees en het begin spreek in ander tale soos die Gees aan hulle gegee het om uit te spreek. En daar het in Jerusalem Jode gewoon, godsdienstige manne uit elke nasie wat onder die hemel is. En toe hierdie geluid kom, het die menigte saamgestroom en was in die war, want elke een het gehoor hoe hulle in sy eie taal spreek. En hulle was allemaal verbaas en verwonderd en sê vir mekaar, is allemaal wat daar spreek dan nie Galileërs nie. En hoor hoe ons hulle elke een in ons eie taal waarin ons gebore is. In een eie taal spreek waarin ons gebore is. Handelinge 1 vers 8 sê, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Ek wil graag vanmorgen 'n paar gedagtes met u wissel oor die Pinkster Oesfees. Die Pinkster Oesfees. Ek hou daarvan om van 'n oes te praat, ek kom van die plaas af. As ons hier kyk in hierdie gedeelte, dan sien ons dat die mense was allemaal saam in Jerusalem vir die Pinksterfees. Die Pinksterfees daar, toe hulle daar gekom het, was nie die Pinksterfees soos wat ons het vandag ken nie, dit was 'n oesfees. Die mense daar saamgekom om
feest te vier oor die oes wat ingekom het, die oes wat vir hulle gegee is, wat die Here vir hulle voorsien het. Dis wat vir hulle daar was. 'N Pinkster oesfees. En wat die wonder is, is dat Godse tydsberekening is so dynamisch, hy het dit so wonderlik bereken, dat die doping in die Heilige Gees so op die eerste dag van die oesfees plaasvind, so dat die Jode nooit weer in hulle lewe sal vergeet wat gebeur het op daardie dag en wanneer dit plaasgevind het nie. En kan ons vandag ook sê, dat daar vir elke bloedgewaste kind van God op Pinksterdag 'n oesfees aangebreek het, 'n oestyd, 'n feestyd, waar die Here gekom het en vir diegene wat op hom gewag het, die Here het vir hulle gesê, gaan wag in Jerusalem, totdat julle gevul is met die Heilige Gees. Daardie mense het nie geweet wat daai oes is wat God beloof nie. As ek en jy in gebed gaan en die Here se naam aanroep, kan jy 'n oes verwag. Party is het genesing, party is het vreugde, blydskap, wat ook al, maar hulle het nie geweet watter oes gaan God vir hulle gee nie. En toch het hulle gewag. En ons lees in die woord van die Here dat hulle daar gedoop is in die Heilige Gees en dat hulle in tale begin spreek het en van daardie dag af was die oes wat God vir hulle gee so dynamisch, dit het 'n invloed gehad deur al die eeuwe heen tot vandag. Dis nie oes wat opgebruik is nie. Die Here Jesus het vir hulle gesê in Johannes 16 vers 17, hy sê dat dit vir hulle goed wees as hy weggaan, want as hy nie sou weggaan nie, sou hy nie die Heilige Gees, die Trooster vir hulle kon stuur nie. Dan gaan hy verder, dan sê hy in Johannes 14 vers 17, hierdie Heilige Gees wat hy vir hulle sou stuur, sou ewig by hulle wees, omdat hy in hulle sal wees. Wat die Here wil sê is, dat die oesfees, die oes van Pinkster, van die Heilige Gees, sal nie 'n opkikker dingetjie wees, wat hulle vir 'n tydjie laat lekker voel, en dan is het verby nie. Nee, dit is 'n wonder van God, se ingrype, se inspraak in mense se lewens in. Die vervulling in die Heilige Gees, spreek daarvan, Jesus praat hier, Johannes 14 vers 20, hy sê, ek sal in julle wees. En kan ek vanmorgen sê, op Pinksterdag, toe die daar die 120 mense gevul is met die Heilige Gees, het God begin, het Jesus begin, om die oes uit te deel. Nou, ons lees in die Bybel, dat die Here het gesê, dat daar kan nie 'n oes wees, voor daar nie saad in die grond kom, en die saad moet sterf, die saad moet ontkiem, die saad moet opkom om 'n soet te bring, om 'n oes te bring. Jesus was die saad wat moes sterf, wat in die grond ingesit is. Jesus was die saad wat ontkiem het, wat opgestaan het, wat begin lewe het, om 'n oes voort te bring. Die Here Jesus het vir hulle gesê, dat hy moet eers opvaar hemel toe, en dis nou my boereprentjie wat ek sien. Eers opvaar hemel toe, dan sal hy iets doen. Toe Jesus opvaar hemel toe, toe word die oes ryp. Die oes van Pinkster, die oes van die Heilige Gees, want toe stort hy dit uit. Toe stort hy die Heilige Gees in hulle uit, en daar gebeur 'n goddelike dynamiese wonderwerk, wat vandag nog steeds daar is. En ek wil net enkele gedagtes met u wissel, oor wat die Pinkster oes, se wonder is, en wat dit 'n fees maak. Die doping in die Heilige Gees, is 'n wonderwerk in 'n mense lewe. Dit bring by 'n mens 'n intieme verhouding met Jesus Christus. Ons sien dat die dag met Pinkster was daar 'n wind wat gewaai het. Wat almal kennis geneem het van hierdie wind wat gewaai het by daardie gebou. Ons lees in die Bybel dat wanneer daar gepraat word van die Heilige Gees, dan word daar gepraat van die wind. Kan ek vanmôre sê die doping in die Heilige Gees is wanneer Jesus Christus die asem, die suurstof van Godse gees in jou gees inblaas. Kan ek het weer sê? Dis die asem van die Here se lewegewende suurstof wat binne in jou gees ingaan. Dit spreek van 'n intimiteit. Toe ek dit lees, toe onthou ek, hoe wonderlik dit was, toe ek die eerste maal my meisiekind gesien het, haar asem was in my gesig.
Dooping in die Heilige Geest is wanneer die asem van God in jou longen in blaas, wanneer in jou geestelike longen in werk. En dit bring by jou lewe. Die asem van God, die suurstof van die Heilige Geest, bring lewe in jou gees. Efesiërs 5 vers 14 sê, ontwaak jy wat slaap en staan op uit die dode en Christus sal oor jou skyn. Wanneer hy dit sê, wanneer die gees van God in jou binneste kom, dan word jy wakker en dan kom daar lewe in jou gees en dan begin die Here oor jou te skyn. Die Here die skyning van die Here oor jou is 'n ewige heerlikheid, teenwoordigheid. Wanneer die Heilige Gees in jou binneste kom, dan skep dit lewe in jou gees, in jou emosies, in jou denkpatrone, in jou hoop, in jou geloof, in jou vreugde, in jou liefde. Die oes, 'n deel van die oes van Pinkster, is hierdie lewegewende dinamika van ons Godse gees in ons gees. Die suurstof uit die hart van die Here binne in die mens in. Romeine 8 vers 11 beskryf die Heilige Gees waarmee ons gedoop word. Hy sê, dit is dieselfde gees wat Jesus uit die dood het opgewek het, wat binne in jou kom. Dit bring 'n nuwe lewe in jou binneste, 'n nuwe flikkering in jou oë, 'n nuwe hoop. As iemand met jou praat en hy sê, het jy gesien hoe gaan dit in Suid-Afrika, dan sê jy, prys God, weet jy wat, hier kom 'n ding, die Here gaan 'n groot wonderwerk doen. Wat die gees van God wek dit in jou op. Die gees van die Here binne in jou, kry jou op 'n plek dat jy positief is. Die oesfees van Pinksterdag is die asem van Christus wat in jou geestelike longe ingeblaas is en wat jou binneste lewend gemaak het. Dit praat van 'n intimiteit. 'n Intimiteit, 'n intieme verhouding. Hy wat opgestaan het in die dood, het in ons binneste kom woon. Die oes daarvan, die oes van Pinksterdag is dat die kind van God, die wedergebore kind van die Here, kry dit wat Jesus gesê het in Handelinge 1 vers 8. Hy sê jy sal krag ontvang en die krag waarvan hy praat in 1 is 1 Johannes 4 vers 4 se krag. Hy sê hy wat in jou is, is groter as hy wat in die wêreld is. Die geesvervulde mens sukkel nie met die duivel op sy werf nie. Jy weerstaan hom en hy hardloop weg, dis wat die Here sê. Ek onthou na die Here ons siele gered het, ons op die plaas was. Nou op die plaas het dit nie altyd maklik gegaan nie en het daar dinge gedoen en dinge gebeur wat bietjie rof was en as jy in die môre begin, dan sê die ou boer altyd, die duivel is los op hierdie plaas. Ek en my meisiekind as ons opgestaan het in die môre, dan sê ons, die duivel is nie los op hierdie plaas nie. Daar is nie manier nie, ons bind sy werke, ons kan sy werke bind, want Matteus 18 vers 18 sê, ons kan die werke van die vyand bind in die naam van die Here wat in ons woon. Dis die oesfees. En wanneer ons het gespreek het, en wanneer ons het gebid het, het die vyand, is asof hy weggevlug het, want die Bybel sê hy sal vlug. Ons het nie geweet waarna om te kyk nie, maar al wat ons beleef het, is die vrede van God. Dis dan, wanneer jy gevul is met die gees van die Here, dan word jy een mens waarvan Efesiërs 4 vers 26 praat. Efesiërs 4 vers 26 sê, word toornig, maar moenie sondig nie. Dis twee goed wat God, twee opdragte. Jy moet kwaad word vir die duivel wat besig is om jou te treiter, maar sonder om te sondig, moet jy hom op sy plek sit. Ek en my meisiekind het gehoor van so 'n groot vroukie. Sy het by ons getuig, sy loop in 'n winkel, en toe sy weer voel, sy het haar handsak oor haar skouer gehaak, en toe sy so loop, toe voel sy iets achter, en toe sy omdraai, toe staan die dief so vir haar, hy sê, ek wil jou sak hê. En daar kom naar binneste, kom daar 'n toorn, 'n woede. En sy sê vir hom, jou freksels 'n duivel. En hy hardloop uit die winkel uit. Weet jy wat gebeur? Sy doen waarvan die woord van die Here in Efesiërs 4 vers 27 staan, jy gee hom geen plek nie, 'n klein vroukie. Wat in die naam van die Here, met die krag van God, waarmee sy gevul is, om net in sy oë kyk. Hy hardloop weg.
Jy sien, wanneer jy gekry het van die oes, van Pinksterdag, dan kom daar iets in jou leven, en sy het uitgeroep. Ek dink, as sy so gevloek het, so hy gesê, jy cheek my nie, want jy cheek die duivel met sy eie wapens nie. Maar in die naam van die Heer en die kracht van God, het hy nie 'n kans nie. Want die woord van die Heer sê, wanneer ons gevul is met die Heilige Gees, hoor mooi, Johannes 11 vers 25, hy sê, dan het ons die opstanding en die lewe, wie Jesus is, binnen in ons. Dis waarvan die woord van God praat. Dis nie sommer net ietsie nie. Die vervulling in die Heilige Gees is nie net iets erns nie. Dis waarachtig, 'n gebeurtenis, dis 'n kracht. Dit geef vir jou een nieuwe kwaliteit lewe. Dit maak van jou een mens wat nie bang is nie, maar wat krachtig is, maar wat selfbeheersing het, wanneer jy kwaad word. Baie mal hoor ons mense sê, ek laat nie met my speel nie, ek staan op my regte, en wanneer hy op sy regte staan, dan staan hy op die duivelse regte. Hy ruk hand uit, en hy tree op, soos 'n ongeredde. En dan sê die duivel, lekker, nou gaan ek jou vat. Maar die kind van God, wat gevul is met die gees van God, dis daar die ene, wat sê, ek gee jou geen plek nie. Broeder en sister, luister baie mooi. Jesus het nie sommer net een ligte oesie gegee nie. Een doodgerypte oes nie. Jy weet, as een mens geplant het, en die ryp kom te vinnig, dan verloor daar die mielies, verloor sy volle rypwordproses. En hy lyk reg, die pitte lyk reg, maar hy is lig. Hy beteken niks, hulle koop hom nie eers nie. Dan kan ek vandag sê, die gees van God, wat hy vir ons gee, is die doodgrypte mieliepitte wat niks is nie. Dit is die krag van God. Dit is die wonderwerk van die Here in ons binneste. Wanneer ons gevul het word met die Heilige Gees, dan kry ons hierdie wondervoorreg van die Heer, waar hy sê, hy sal ons in die volle waarheid, sal hy ons lei. Wanneer die vijand kom en hy ons probeer vergiftig met sy leens, dan kom die Heere met sy volle waarheid en hy lei ons in sy waarheid. En hy sê, dis die waarheid. Die waarheid is nie, ek gaan saam met die stroom waar hy nie, ek gaan saam met die wonderwekke God, gaan ek op pad na oorwinning toe. Die volk van Israel moes deur die Rooi See trek. Toe hulle sê, nou gaan ons doodgaan. Toe sê die Heere, hou my dop. Hy het niks gedoen nie, hy het net vir Moses gesê, stik uit jou staf oor die see. Die gees van die Heere in ons binneste is daar die kracht wat vir ons die vermoë gee om te hoor wat sê die Heere. Hulle sê vir my, ach weet jy wat, dit help nie om te bid nie. Dan sê die woord van die Heere in Jeremia 29 vers 11, God se plan in die tyd van COVID, waar die hele wêreld onder is, sal die Heere vir my sy plan wat dinamies is laat uitwerk, en dan sê, as ek van harte roep, sal hy hoor. Die gees van die Heere sê, luister wat ek sê, dis die waarheid. Dis die deel van die oes, wat die Heere vir ons kom uitdeel het op Pinksterdag. Hy sê, gees herinner ons aan sy waarheid. Sy gees herinner ons daarom, dat ons is nie verloorders nie. Nee, al sou ons op een wêreld lewe, en tussen mense is, wat allemaal verloorders is, kan ek vandag vir jou sê, in die naam van die Heere wat lewe, wil ek vir jou sê, hier staan, as God werk, sal niks om stop nie. En waar werk hy? Hy is binnen in my. En waar ek die Heere sy naam aanroep, sal ons sy almag begin belewe. Die Heilige Gees, as ons die Heilige Gees ontvang het, het ons een lopersleutel ontvang. Die lopersleutel is, die Heere sê vir ons, dat hy gee vir ons een sleutel, waarmee enige deur opgesluit sal word, Matteus 16 vers 19. Ja, maar hoe kan ek sê, ja, jy sien Openbaring 3 vers 7 sê die Heere, hy sê, ek is die God, en ek het die sleutels, en enige deur wat ek oopsluit, sal nie toegesluit word nie, en wat ek toesluit, sal nie oopgemaak word nie, weet jy wat, hy woon binnen in ons. Wanneer jy die Heere se gees ontvang, het jy een lopersleutel, wat elke deur oopsluit, wat moet oopgaan. Ek sê dit nie van hoor sê nie, ek sê dit staan hier, ek kan nie aan al my getuies vertel vir u nie. Kan ek net dit vertel? Een man getuig by hierdie week, teenoor ek en my muisieke, hulle het een groot besigheidstransaksie, ek gaan nie sê wat nie, ek kan nie uitpraat nie, hy het
een machtige transactie wat vir maande draai. Wat baie geld behels. En elke keer als hulle met die ou praat, dan het hy een verskoning. En dan het hy baie dingetjies en hy probeer net uit die ding uitkom en hulle roep die Here aan. Maandag toe roep hulle die Here aan, toe sê hulle, Here, in u naam sluit ons die deure oop. Dinsdag het hulle een vergadering met die man. En hy stap daarin, hy sê, hy so mak soos 'n lam, hy sê, wanneer kan ons teken? Hoor jy wat ek sê? Hoor jy wat ek sê? Wanneer ons die geest van God in ons binneste het, het ons sleutels wat oopsluit. En die ouens wat dink dat hy kan die deur toehou, hy het nie katse kans nie. En dan kom die Here ook, dan sê hy vir hom, kyk hoe werk, kom ons kyk hoe werk hierdie sleutel. Hy sê, wanneer ons bid, want hy sê die vierige gebed van die regverdige het groot krag. Nou daai vier kom van die Heilige Gees af, want hy sê vir ons in Matteus 3 vers 11, wat ons gedoop word, sal ons gedoop word met vier. En wanneer die kind van die Here begin bid, gebeur goeders. Hy sê Matteus 7 vers 8, wanneer jy klop, sal die deure oopgaan. Jy sien die kind van God moet weet, wanneer jy kom by jy toe deur, jy weet, as ek so kan sê, die Here is 'n gentleman. Hy sê, jy klop eers, en as die Here nie wil oopmaak nie, dan sê, gees van God, sleutel van God, kom ons sluit hom oop. Hy sê, dan sal die Here oopgaan. En dan verras die Here, die Here is 'n wonderlike papa, hy is 'n wonderlike God, en wanneer partymaal sal hy die plofkrag van sy gees toepas, om die toe deure oop te kry. Want hy sê vir ons in Psalm 107 vers 16, dat hy sal ysterdeure en kopergrendels oopbreek. Hy sê vir ons in Micha 2 vers 13, hy sê dat hy is die deurbreker, en wanneer ek en jy by die toe deur kom, dan hy sê, moenie worry nie, ons breek sommer die deur af, hy is binne in ons. Hy is binnen in ons, daar die wonderlike God. Hy loop op pad met ons. Die Heilige Gees wat in ons woon, sê iets dinamies. Hy sê vir my en vir jou, dat ons hoef nie te sê, ek wens, ek kan eendag in die hemel kom om vir die Here te sê, die Here Jesus te sien nie. Die waarheid is, luister baie mooi, die waarheid is, die een wat die hemel hemel maak, Jesus Christus woon binnen in jou. Die waarheid is, dat ons hoef jy uit te sien om een dag by die Here om hom te ontmoet. Die waarheid is, hy is saam met ons op pad hemel toe. Hy loop saam met ons op pad hemel toe. Hy is daar om ons elke tree van die pad om ons te begelei. Hy is die wonderwerker God wat ons sal deurdra op 'n dinamiese wyse, man. Jy sien, hy wat in ons is, hy het self dit verklaar, al die gesag in die hemel en op die aarde behoort aan hom. Hy is hier. Hou op om te bid, en sê, ag Here, ek hoop jy sal môre by die vergadering wees. As ek glo ek is gevul met die Here se gees, dan weet ek as ek by die vergadering opdaag, daag die Here saam met my op. Jy weet as die gees vervuld is, en dan kom jy en sê, ek hoop nou, die Here sal betyds wees nie. Jy moet betyds wees, want hy is voor jou daar as jy nie oppas nie. Die wonder van die Here is, hy is nou reeds hier. Hy is die wonderwerker God, wat vir ons verlossing gee. Baie maal dan wonder ons, hoe werk dit? Sefanja 3 vers 17 sê, hy is die held in ons midde, wat verlossing skenk. Nie net in die midde, hy sit nie daar in die hoek van die kerk nie. Hy is hier binnen in my, prys God. En ek is nie besig om te spog nie. Ek loof die Here vir die voorreg daarvoor. Dat hy is met ons. Kind van die Here, kan ons hierdie oes bietjie omhels? Hy sê vir ons in 2 Korintiërs 3 vers 17, waar die gees van die Here is, daar is daar vryheid. Maar wat wonderlik is, is dat die Here ook vir ons 'n ander fasiet, van wat die Heilige Gees ons aan wil herinner. Met baie dae, dan sukkel 'n mens, en 'n mens weet nie mooi, hoe om te maak as ek geglei het nie. Nou ek weet lidmate, het nie probleme wat pastore het, die pastore gly party, maar jy weet, hy maak 'n fout, en hy stel te leer, ek weet, julle doen dit nou nie, nou sê Johannes 14, 26, hy sal julle alles leer, en sal julle herinner aan alles, wat Jesus gesê het. Ek het gewonder, Here, nou wat sê dit vir my, wat sê dit vir ons, wat sê hierdie oesgedeelte vir ons? Hy sê, die dag wanneer jy gefouteer het, die dag wanneer jy in boeretaal gegly het, jy die Here bedroef,
En daar die dag, dan is die vijand onmiddellijk daar en sê, o nee, jy is kamstige kind van die Heere, en kijk wat het jy gedoen, en weet jy wat, jy die Heere gaan jou verstoot. Jy gaan het nie meer maak nie. Dan kom die Heilige Geest en sê, Dawie, onthou jy wat het Jesus gesê? Hy het het persoonlijk gesê in Lukas 19 vers 10. Hy het gesê, hy het gekom om te soek en te red die wat verlore gaan. Regtig, vir my ook, ja vir my ook. Wanneer ons kom, wanneer ons een fout gemaakt het, en ons sikkel met een stuk minder waardigheid, en ons gaan kruip in ons kamer weg, en ons klap die deur toe, en sê, ach Heere, ek is een slechte mens, ek is een sondaar, hoe gaan ek het maak? Dan sê die Bijbel, die Heilige Geest herinner ons dan, Openbaring 3 vers 20, en sê, kan ons partijkie jou? Dis anderster. Wanneer die Gees van God in jou binnenste is, dan sê hy nie, hy het een God wat ons wil vermoor. Hy sê, Heere wat sê, kom ons hou partijkie. Kom, ek is die Heere wat daar is om jou deur te dra, om jou te omhels, om saam met jou te gaan. Wat een heerlijke voorrecht. Om te weet dat die Heere dit vir ons sê. Hy is die God wat ons herinner aan dit wat Jesus gesê, die genade woord vir die ou wat sikkel. Ek vraag toe ek by hierdie gedachte werk, toe vraag die Heere moet net asseblief vir my, een belangrike ou sê, wat het oorgekom, nie het ek belangrik is, ek wil weet van een belangrike ou. Paulus het in Romeine 7 vers 15 tot 25 gesê, al die goeie goed wat hy wil doen, doen hy nie, en hy doen die slechte goed. En dan sê, ek weet nie hoe gaan ek oorwinning kry, hy sê, maar prijs God, Jesus Christus gaan my help. Die Heilige Geest herinner die mense wat in oomblikke van swakheid, in oomblikke van onwaakzaamheid val, dan sê die Heere, ek sal met jou partijkie hou, as jy jou deur oopmaak, dat ek kan inkom. Dis wat die Heilige Geest mense herinner. Een wonderlijke voorreg is, en ons weet het allemaal, maar ek wil julle met dit onthou, die oomblik wanneer jy gedoop word in die Heilige Geest, dan kry jy een gebedsmaat. Dan krijg jy gebedsmaat, Romeine 8, 26 sê, dat wanneer ek en jy nie weet om te bid nie, dan tree die Heilige Geest vir ons in. Maar dis nie al nie, dis nie al nie. Hy sê vir ons een goddelike waarheid, hy sê in Hebreërs 7, 25, dat Jesus sal vir ewig lewe om vir ons in te tree. Die wonder daarvan is, dat wanneer ek en jy voel, ons kan nie meer bid nie, het ek een gebedsmaat, Jesus Christus, wat in my is, en hy weet hoe om te vraag. Hy weet hoe om te bid, hy weet hoe om my te help. Wanneer hierdie gebedsmaat die Heilige Gees in my binnenste bid, en ek bid in 'n taal, dan raak die duivel rasend, want hy weet nie wat ons praat nie, die Bybel sê, hy niemand verstaan nie, want hy weet nie waarom hy hinderlaag te lê nie. Ek kon nie verstaan wat die mense in die ou dae, ek sê nou maar die ou dae, hulle sê jy moet deur bid, dan sê ek, hoe bid die mens deur? Een gees vervulde, bid in die naam van die Heere, dier elke probleem, hy stap dier elke krisis, hy stap dier elke toedeer, hy stap tot in die teenwoordigheid van God, en hy smaak die heerlijkheid van die Heere. Dis oes, dis die oes van die Heere. Die Pinkster oes is een wonderlijke, heerlijke oes, waar die Heere in ons binnenste inspreek, dat is so baie om te sê, maar waar die gees in jou binnenste praat en sê, die Heere is nou hier, ek wil ons met net, hoor, weet jy, toe ek hierdie ding net op niet besef, die Heere wacht nie by die kerk nie, die gees vervulde mens, die Heere is in jou nou, in jou kar, in jou krisis, wanneer die dief jou handsak wil vat, is hy daar, jy sê nie Heere daag nou op nie, hy het saam met jou opgedaag, hy is die God wat in jou binnenste werk, elke oomblik van die dag, is hy daar om ons levens te vul met sy almag. Maar die wonder daarvan is, hierdie oes raak nie oud nie, met ander woorde, hy het nie rak lewe, waar hy sê best before nie. Best always. Super altyd. Wanneer die Heilige Gees in jou binnenste is, kan jy weet, jy het elke morgen, het jy een nuwe krag. Kolossense Klaagliedere 3:23. Elke morgen is dit vars. Elke morgen is die oes wat God gee uniek. Een nieuwe, unieke, heerlijke waarheid, wat met jou is, en in jou is, en saam met jou loop, jy hoef het nie te verdien nie, nee, dit staan reeds op die rak van God. Vars producte,
Nieuwe vars producten van die Heere, wat ons sal deerdra elke oomblik van die dag. Hij is die Heere wat vanmorgen voor ons wil sê, wil jy iemand wees met blink oë, met hoop en verwachting? Dan moet ons daarna smag om die wonder van die Heere te beleef. Net so een klein illustrasiekie. As jy gaan lees daarin in Hebreërs 9 vers 4, sê vir ons, toe hulle klaar die tabernakel in die woestijn gebouw het, toe sê God vir hulle, hoor die vat bykie Aaronse staf, is het droe kierie, hout, sê bas is af als, hy is lang al een ou kierie, sit hom daar in die verbondsark. En dan vat jy die manna, jy weet, die manna wat hulle vanmorgen opgetel het, moet hulle klaarmaak vandag, morgen is het verrot. Sit het in die ark. Daar, wat hulle spreek van die teenwoordigheid van God, die volgende morgen, toe hulle hom oopmaak, toe daar die droe staf gebot en aan mannels gedra. Daar die manna het nooit sleg geword nie. Nooit. Waar die geest van die Heere is, kan jy weet, sal jy bot al voel jy soos een droe stuk hout. Waar die Heere se geest in jou binneste is, kan jy weet, sal die Heere verrotting teenwerk. Dit maak nie saak hoe lang jy loop nie, want God is in jou elke oomblik van die dag. Hy is daar om ons deur te dra. Vandaag wil ek kom en sê, die Heere wil vir ons kom sê, ons moet op een plek kom, dat ons meer as ooit daarna smag. Hy sê, die wat dors het, die wat een dringendheid het, na Godse gees, as hy glo soos die skrif sê, met ander woorde, ek het een dors in my binneste, ek het een droogte in my siel, dat my hele wese, my vertroue is gekraak, en my geloof is op, en my, as ek daar gekom het, sê die Heere, as ek het begeer, en ek glo wat die skrif sê, en wat die skrif gesê, as jy na die Heere toe gaan en daarop wacht, dan vul hy jou daarmee. Dan gee vir jou een stroom. Hy gee nie vir jou een soeter nie. Een soeter vol water nie. Hy gee vir jou een stroom van heerlijkheid en waarheid. En geloof dat die Heere vir ons wil sê vanmorgen, as ek en jy wil, as ons wil beleef, moet ons hom vra. Handelinge 4:31, na die disciples gedoop is in Heilige Geest, en hulle hierdie wonderlijke opgewondenheid het, en hulle vertel van die Heere, en hulle is so blij, en het gaan aan, en daar word selfs een lamme gezond gemaakt, en die al die groot kerkmense, en wie ook al sê, julle moet ophou, ons gaan julle doodmaak. Hulle doen die goeie en die beste dinge, hulle word gedreig, en hulle skrik vir hulle leven. Kan jy denk, waar sou jy wees, as mense jou dreig? Ons is kinders van die Heere, kyk waar is ek? Ek word gedreig. En die Bybel sê, hulle het gaan saamgekom en gesê, Heere, ons word gedreig, help ons, ons wil hierdie kracht van die Heere, Heere asseblief, ons kan nie so aangaan nie. Die Bybel sê, toe die geest van die Heere oor hulle kom, en die plek geskud, en hulle is gevul met die Heilige Geest, en toe hulle daar uitstap, toe is hulle gevaarlik. Ek kan vandag sê dat wanneer ek en jy die Heere soek met ons hele wese, miskien gaan die kamer nie skit nie, maar hierdie huis gaan skit. Want die Bybel sê ons, ons is die tempel van God. Wanneer die Heilige Gees in jou woon, is jy woonplek van die Heere. En elke keer, wanneer ons hom roep en hom glo, dan sal hy jou skit en is jou vol met sy waarheid. En dan sal die vijand geen kans staan nie. En ons sal skitter tot eer van die Heere. Hierdie oes is nog baie groter. Daar is nog die gawes van die Heilige Geest. Daar is die vrug van die Heilige Geest. Daar is baie ander goed, wat ons nie in 'n paar minute kan noem nie. Al wat ek kan sê is, dit is 'n onbeperkte oes, wat aanhou en aanhou en aanhou en aanhou. Daar is elke facet van ons lewe, waar daar iets moet aangevul word. Kan ek dit maar in gewone mense taal sê? Die oes, wat die Heere vir ons gestuur het, is 'n oes, wat baie meer voorraad inhou as een pick and pay hyper. Wat jy ook al nodig het om jou te voed kree, glo daar. Maar my meisiekind het baie maand daar gekom en kree die goed wat sy soek nie daar nie.
Maar die Heere sê, as ons gevul is met die Heilige Geest, sal geen rak van Godse voorraad, van die oes wat hy ingesamel het, sal leeg wees nie. Dit is een waarborg. En glo ek vandag, dat die Heere vir elkeen van ons wil sê, sy krag, sy lewe, sy blydskap, sy oorwinning, wil hy vir ons uitdeel, ruimskoots. As ons het graag wil hê, as ons het begeer, dan moet ons kom en ons sê, Heere, ek soek dit. Ek wil het graag hê. En wil ek vra, dat ons, die van ons wat graag, van die Pinkster oesfees wil hê, wat Jesus verkry het, toe hy gesterf het, en hy die saad geword het, en hy die oes verskaf het, as ons het graag wil hê, kan ons opstaan, en ons steek elke keer ons eie hand op, daar waar ons is, as jy kan staan, jy sê, Here, help vir my. Die wat het graag wil hê, wat het niet wil hê, wat het vars wil beleef, wat het op niet in hulle levens wil hê. Here, ons kom vanmôre voor u, en ons bid, Here, dat u elkeen van ons, wat sy of haar hand opsteek, dat die krag van u gees, die volheid van die Heilige Geest, die oes wat u vir ons uitgedeel het, wat u vir ons gekry het, die Heilige Geest oes, met al die verskillende vertakkinge en dynamika en heerlikheid, ons bid het in Jesus' naam, vir elkeen wat hier staan. Here, ons wil hier uitstap, net met een klein bykie, ons soek een volle maat ingedruk en ingeskud, want die oes wat u uitdeel, Here, is die net een troostprys nie. O, prijs God, dit is een dynamische wonderwerk, en ons vra dat u vir elke ene wat gekom het, Here sal ontmoet op die plek waar hy of sy is, dat die kracht van die Gees sal invloei, en Here, dat die opstandingsheerlikheid van Here een werkelijkheid sal word. Ons vra dit in u naam, ons vra dit in die naam, Here, en ons dankie daarvoor. Ons bid, Here, vir elkeen wat hier is. Here, ons wil vanmorgen as gemeente, hier is drie kostbare seentjies, Here, wat in ons gemeente is. Ons wil vanmorgen hierdie seentjies voor die voete neersit. En ons bid, o wonder God, dat die Gees in daardie oukies se lewetjies sal begin werk. Here, dat u wonder produkte van die hemel, Here, hulle sal vul, hulle ouers sal vul, Here, dat hulle sal beleef, hoe dat hierdie kindertjies net eenvoudig begin blom, omdat die Gees in hulle werk, Here. Ons vra dit in die naam, ons bid vir elkeen van ons wat hier staan, ons wil kom en sê, die liedjie sing, Here, ek kom na u toe. I lift my cup, O Lord, fill it, O God, fill it, vul ons beker met die volheid, Here, met die kracht. Ons wil nie net kom met een klein bekerkie, nee, Here, ons kom staan voor u vanmorgen met een groot tank, en ons vra dat u hom vol maak, Here. Ons bid het in die naam van Jesus, bid het in die naam van Jesus, en ons sê dankie daarvoor, Here. Amen. U kan die sitplek neem. Ek wil vra, is daar iemand vanmorgen in die kerk wat specifiek wil ons met vir jou bid, iets specifieks, dan kun jy net jou hand opsteek, net een specifieke iets, ek weet nie, ek wil nie die diens uitrek nie, maar as daar iets boombehalwe is, die kracht van die Gees van die Here, kun jy net jou hand opsteek. Is daar so iemand dalk? Is jylle reg? Is jylle okay? Prys die Here, kan jylle sien die Here werk al reeds, die mense het nie eens probleme nie. Kom ons gee die Here lekker lofoffer. Prys sy wonderlik, en Pastor Amanda, jy kan maar gerus kom asseblief. Ons dank die Here vir sy goedheid, en vir sy guns, vir sy genade en vir sy ingrype, in ons levens. Groot is die Here. Halleluja.